Ek is eintlik baie lief vir die see en ek het nog al die jare probeer as ons vakansie hou dat ons dit by die see kan doen. En ek staan hierso en hierdie see is amper, kan ek sê, vuil as gevolg van die water wat afgekom het nou na al die reën hier in die Kaap. En dis nog altyd 'n bekoring om die see dop te hou. Die ritmiese beweging maak my rustig. Dit doen iets aan my en vir my. Maar ons weet ook, ek en Wilma het baie jare lank geduik en onder die water goed geëxploreer. Ons weet daar is goed onder die see en hierdie oppervlakte wat ons nou hier sien is nie so stil onder as wat ons dit dink. Daar leef dit. En dit is in ons binneste ook so. Daar leef goeders. Partykeer weet jy nie eens wat dit is nie. Maar dit is so diep weggeberg in jou onderbewustheid dat dit spesiaal van die Heilige Gees af moet kom om dit vir jou uit te lig. Maar wees getroos dan juis. As die psalmdigter jubel en juig oor God, dan juig hy juis oor God wat ook hierdie dinge geskep het en wat weet en wat in jou binneste aangaan. Psalm 104 vers 25 tot 27 skryf die digter: Daar is die see, groot en wyd, wat wemel van diere, klein en groot. Daar vaar die skepe en daar is die Leviathan. Nou, Leviathan is 'n mitiese see monster wat hulle beskryf het vir dit wat onbekend en vreesaanjaend is. Maar God het die Leviathan ook gemaak, soos het hier staan, het hom gemaak om mee te speel. So God is in beheer. Hulle is allemaal van u afhankelijk. U gee hulle kos op hulle tyd. Wat ook al in jou leef, dis nie net jou nie. God weet het ook. Net soos onder die see, is daar ook lewe, waar God ook heers. En God sorg vir dit. God sorg vir dit wat bo op die see is. God sorg vir wat binne in jou is, by jou is. Wees net saam met God. Leef geïnspireerd.